OK, hier is ek terug. So ek was besig om my naels te fyl op die live. Geintaardig. Eerste keer wat ek nou live gegaan het en om dit uit te figure terwyl jy jou naels net wil afsouk en affyl, is iets anders, want dan moet jy die hele tyd lees of daar iemand is wat comments post. Maar ja, ek het een dame gekry wat bietjie upset was omdat ek tot 8 ure kan vat om my eie stel naels te doen. Obviously vat ek nie 8 ure op 'n kliënt se naels nie, dis net belaglik. Maar op my eie naels vat ek so lank, want ek vat breuke ook tussenin, hallo. En o, ek het my maskertjie afgehaal sodat julle net my mond ook kan sien. Want ja, ek dink ek klink bietjie nors as ek praat. Maar ja, so toe dink ek, okay, wel, ek gaan nou maar myself net verder record, want my wifi tel nie op hier agter nie, so ek kon nie aangaan op my live nie. En dan sal ek nou maar die video post sodat jy kan sien wat my progress is as ek my naels moet afhaal en my naels moet oordoen en dan obviously die nuwe design doen. So ek het nog nie besluit op 'n design nie. Ek het bietjie inspirasie gekry, maar ek kan ook nie my mind opmaak van wat ek actually wil doen nie. So ja, ek sal maar sien waarmee ek opkom vandag. Ek weet ek wil iets Halloweens doen, maar soos ek sê, ek het nog nie aan iets fisies besluit nie. So ja, let's see where the journey takes me today. Okay. Okay, so die res van die video gaan basically 'n speed up video wees oor my progress, want ek apparently kan nie multitask nie. Ja, hier kan julle sien al die nail dusties. Ek is nog besig om my naels te soak hierso. Ek doen die cold method. In ander woorde, die voetjie met die wattertjie en die bietjie acetone. Dan soak ek dit vir so 10 minute. Dan krap ek dit af, vyl weer nog bietjie die ergste bulk en dan reapply ek die acetone met die foils en dan soak ek dit weer vir 10 minute. Gewoonlik so 2 keer, dan is my naels reg. So dit vat so 'n halfuur worst case om dit alles af te soak. En ek doen tips, so ek vyl my naels super kort teenoor die hyperniculum, sodat ek net die tips kan opsit, want ek hou nie van my natuurlike naels nie, hulle raak maar so geel. Almal se naels raak so donkerige kleur. Nie regtig ja nie, net dit lyk altyd vuil en ek hou nie daarvan nie, so. En as ek my naels langer uitgroei, dan neig dit meer om te hang. Maar ja, soos 'n hangnail. Maar ja, hierso plak ek nou my tips op nadat ek hulle geprep het en nou maak ek reg vir die beste deel, die akriel. Hierdie is 'n tedious proses. Ag, yes, as ek met my linkerhand moet werk, dan vat ek nog dubbel langer. Maar oor die algemeen, ek verkies akriel. Akriel is net vir my soveel meer satisfying as gel. Ek het niks teen gel nie. Ek kan net nie persoonlik gel nie, want nommer 1, dit vat my langer om die actual produk op my naels te sit, en omdat ek langer naels het, teen die tyd wanneer ek op die punt van die nael kom, dan het alles al in my cuticle ingeflash. Met akriel kan ek dit manipuleer en nog steeds half decent uitkom. Wel, hang af wat die weather is, want as ek koud is ook, oeg, dan sit ek met bulky nails, dan moet ek vuil vir dae. Maar ja, hier kan julle sien hoe hou ek die brush vas met my linkerhand, want ek sukkel nog steeds na al hierdie jare. En wanneer ek akriel doen, doen ek een keer in so amper 3 maande my naels, want akriel vat langer om uit te groei by my. So ja, ek verkies dit. Dis lankal lelik uitgegroei en raak gevuil en alles, maar dis oukei. Ek doen my eie naels, ek loop al mee. Ja, die brush wat ek ook gebruik is 'n kleiner brush wat ek normaalweg op myself gebruik. Maar ja, hier kan julle sien, ek het klaar gevyl. Ek is besig om die ombre uit te toets. Geel, oranje en donker oranje vir my Halloween theme. So hier's my nuwe nail design en ek moet sê, eerste keer wat ek art gel gebruik het, eerste keer wat ek actually attempt het om te teken. Ek het dit nog nooit gedoen nie en ook nog nooit op myself nie. So ek is pretty happy met die outcome. Dit lyk half decent. Ek kan definitief beter volgende keer. But for my first try, not so bad. Dankie, bye.